Ek wil net Ons kan nog praat. Kan ons nog 'n bietjie, hè? Ek sê as daar iets gebeur, hoop ons kan nog vir julle laat weet daar iets gebeur. Kan ons laat weet. Okay, goed. Ek wil sommer net 'n klein bietjie admin dat ons weer kan aangaan. Dis so aan te sit by Grant. Daar's 'n versoek gewees dat van Stellenbosch gemeente dat hulle R33 000 destyds van die Yao Nyasa komitee gekry om aan te wend vir Bybels onder die Yao mense, spesifiek Yao. En ek weet die Grant, die audio Bybels, ons het so vreeslik graag wil gee vir 'n Yao audio Bybel projek, byvoorbeeld. Maar nou weet ek daar is 'n misbruik van die Bybels, omdat hulle dit uitmekaar haal en dan sit hulle musiek daarop. Ek weet nie of dit dieselfde goed is nie. Maar die breë vraag wat ek nou vra is, as daar enigiemand in die groep is wat weet, of van iets weet wat ons kan verder navorsing doen om die R33 000 te kry op 'n plek, dit brand 'n bietjie by ons, dat ons nie daai geld kan kry vir jou Bybelvertaling nie. En dit is nie reg dat dit nie daar lê nie. Kan ek nou sê, daar's verskillende ouens op Lashinga. Ek het ook met ouens kontak gemaak wat juis besig is om goed nou te vertaal, stories en so aan, meer in die konteks ook Bybelverhale, ook ek dink wat Grant hulle doen. So daar's 'n hele groep ouens. Ons self het ook nou wat ons versprei ook Bybels en ek dink die Bybels wat ons versprei deur Johan Grobler, hulle misbruik die ouens nie eintlik nie. Kom ek probeer vinnig wees. Want hulle kan dit nie oopmaak nie en so aan nie, en ons gee dit. Ons het nou ook Bybels gekry wat ons nou versprei spesifiek aan sendelinge wat onder daai ouens werk, onder die onbereikte plaaslike ouens, wat onder die onbereikte groepe werk en wat dit regtig baie goed gebruik. Selfs in die kerk, Herman, ouens wat dit gebruik, jong Christene en so aan, daai Voice Bybels het 'n ongelooflike impak. Onder die Yao spesifiek? Onder die Yao spesifiek? Onder die Yaos ook, onder die Yaos ook. Ons het nou al 'n lot Bybels daar versprei ook onder die Yaos, selfs op Chikonono van die ander ouens en die jong gelowiges. Ouens het gesê elke keer vir ons, weet jy, dis die een ding wat my geestelike lewe laat groei, is deur in daai Bybel te luister. Onthou, hierdie ouens het nie 'n leeskultuur nie. So 'n geskrewe Bybel beteken baie min vir die ouens en 'n baie, ek weet vir baie van die groepe, nie in die suide nie, maar daar in die noorde. Andries, help Dankie. ons dan later as jy vir ons 'n naam kan gee. Ons wil nie reguit vir die Kan ek 'n bydrae maak? Ja. Dit is seker feite wat ek hier het wat sal baie help. Keith Moller is besig met die opnames. Hy het en hy vermeerder dit. Hy is net op die grens na Malawi se kant en dan staan een Ganari, is Amerikaner. Hy het so 144 groepies wat met die jou oorlewing te vir om geld te gee vir die MP3 spelers. Ek kan dit alles vir julle verskaf, daai kontakte. Goed. Om deur hulle te werk. Keith Moller is 'n Suid-Afrikaner en een Ganari is Amerikaner. Albei sendlinge, albei baie betrokke by daai projek, die jou projek. Dankie Grant en Andries Gema, ons sal dit alles bymekaar sit en daaroor bid asseblief, want ons kan nie meer dan die 33 000 vaskyk nie. Dit is regtig vir ons 'n slegte ding. Ja, Herman, ja, nee, net baie vinnig, ekskuus, né? Die Yao kerk veral onder sekere ouens groei ongelooflik onder die plaaslike ouens. Daar is sekere, jy weet, plekke waar daar omtrent 10 000 gelowiges is. Ouens wat almal moslems was. So daai ouens het 'n baie groot behoefte. En is ouens wat op die grond werk en goed doen. So ek praat weer met jou. Dankie. Baie dankie. Baie dankie. Ek wil net die volgende ding net op die tafeltjie sit. Ons het die Verwoema werk so dat hy dat lede geld, die gemeente is lede van Rewuma. En hulle betaal elke jaar R650 om goed moontlik te maak soos die webkostes van hierdie uitsending en ook om die elektroniese kostes te betaal. Het gaan uitsluitlik vir sulke geleenthede soos hierdie. Ek het 'n lysie hier van die gemeentes wat lid is en ek is net bang dis onvolledig. So kan ek dit net vinnig wys en as daar iemand is wat voel daar's nie 'n naam op wat daar moet op wees nie, dan moet hulle vir my sê. Ons lys lyk op die oomblik so. Ons het die Makwe bediening van die ander hulle, die bediening self en dan al hierdie gemeentes wat julle hier sien is met lede wat in die volgende maand rekeningkies vir ons gaan kry van R650. Help gou vir my, is daar enige van die name wat nie daar moet wees nie? Is daar enige naam wat weggeval het? Asseblief, want ons wil nie mense mis nie en ons wil ook nie mense onnodig lastig val met e-posse nie. As daar iemand is, praat maar, dan sê hulle vir my iets is verkeerd. En so 16 gemeentes. Goed, dankie. Lyk my daar's niemand wat voel daar moet iets af of op. Ek het daar nie hierdie ding deurgewerk voor die vergadering. So, dit is dan waarvoor ons ledegelde vra en dan word die ledegelde aangewend, soos ek gesê het, vir hoofsaaklik elektroniese uitsendings soos hierdie en dan om met gemeentes kontak te maak, soos dit nodig is. Goed, ek wil ook tussen dit alles deur, daar is finansiële state, Rwuma het sy state afgehandel vir die jaar, wat ek tot beskikking kan stel vir enigiemand, dis reeds geauditeer en ek kan dit stuur vir enigiemand wat dit nodig het of wat wil sien. Ons gaan dit in elk geval stuur vir lede wat daarvoor vra. So, asseblief, dit is beskikbaar en ons sal dit vir julle stuur as julle dit benodig. En dan net Ons kan die skakel op die website. Ja, skakel op die website. En dan net as lede die mag om te sê hierdie R650, kan ons dit so hou vir die volgende jaar? Ek sien 'n algemene ja. Ons het dit 3 jaar laas verhoog, maar ons wil dit nie graag verhoog nie. En daar is bietjie reserves wat ons kan gebruik om die maandelikse kostes te betaal. Goed, dankie. Dan is ons by 11:07. So ons kan na Anlin toe oorgaan dat hulle vir ons terugvoering gee. Danie, oor na jou. Dis reg, ek gaan dit net gou share.